Dae hartlike goeiedag. Weer eens hier van my kant kind op of Steynlen en my vrou Karen, goeiemôre. Daar's hy en ons hou aan en ons praat so 'n sukkie oor eienskappe van feeste. Ja. En ons is hierdie Pas gaan ons het nou reeds voorag geprogram begin lese oor koepelende eienskap van die feeste was wel offers geweest en ons ja. het geëindig ehm um, want die groot ding is wat ons ook gepraat het die die leidingspad is veronderstel om geestelike volwassenheid Vassenheid. te bring. Nou my vray, weet jy of jy gou ietsie dalk wil sê of invoeg oor die geestelike volwassenheid wat ons moet bereik nie? Ja. Ja, kyk die die groot ding is wat ons elke dag in ons lewe moet besef dat ehm um, dit is al hoe ons God kan behaag. Hmm. Om basies die woord te vat en dit wil ek benadruk, ehm um, dit help nie jy kom nou voor die Here en jy jy slaat net elke ding dood nie. Hmm. Jy moet jy sori, jy sla nie jouself nader aan sou doen dat jy nie eens meer die geestelike blydskap het nie mee gee. Jy slaan eintlik naderdat jou geestelike lewe ook dood. Dis die ding. So mense moet baie versigtig wees vir dit. Here, dit moet nou sterf en dit moet nou sterf en dit moet afval en dit moet Jy moet in die proses van die Here net in in rustigheid wees, as ek dit sou kan stel, in vrede. En terwyl jy die woord lees, gaan jy goed raak lees. Jy gaan skrifte raak lees wat met jou praat in jou hart en jy gaan identifiseer met dinge wat in jou lewe 'n probleem is. En dan gaan die skrif vir jou verduidelik hoe jy kan loskom daarvan en dan kan jy die saak vat en daaroor nou gaan bid en dit gaan uitsorteer hmm. maar dit help dan jy staan elke dag op en jy sê o heer wat moet nou sê wat moet nou doen wat moet nou want dan gaan jy nooit volwasse raak in elk geval in die Here in nie want kom ons vat nou byvoorbeeld vrees die Here praat dalk met jou oor vrees die die liefde dryf die vrees buite nou sit jy byvoorbeeld met vrees ja en nou besef jy Here maar nou moet ek Hierdie saak uitsorteer. Nou lees ek die woord, okay, liefde moet die vrees buite dryf. So Here, hoe kan ek dit nou uitsorteer? Nou begin ek daaroor bid. Hmm. Nou groei daai saak in my. Dis reg. Nou begin dit vrug dra, dit lewe in my. En dit vat tyd. Dit vat tyd. So dit is 'n kwessie van die Here vat baie keer een saak op 'n slag in jou lewe. Dis reg. Ja. En sorteer dit uit. En dit moet ons nooit ter oogheid vloer nie. Sê so, jy moenie moedeloos raak om nou te voel, "Here, ek moet nou alles binne een dag uit sorteer nie." Ja, so wat jy wil sê, dis eintlik 'n groei proses, soos wat ek Soos wat 'n kind groei, hy hy sy groeipyne ja. en dit vat tyd. Ja, en die ding is ook, bedoel, ons het ook die boodskap bedien van die saad wat in jou sterf. Ja. Ehm um, en dan groei dit. Ja. So dit sterf eers fisies in die grond, dan begin daai saadjie groei en dan begin dit vrug dra. Ja, want die oomblik die dag as jy byvoorbeeld jou, jou jou jeuggebrek besef. Ja. Dit kan wees, onthou net soos wat jy geestelik groei. Paulus praat daarvan. Ja. Hy sê naderhand is die dinge wat nie dis nie presies sonde nie, maar dit ja. is nie nuttig vir die evangelie. Kom ons dis sê ja. voordat kom ons vat 'n simpel voorbeeld. Golf speel is nie 'n sonde nie. Ja. Kom ons vat nou 'n voorbeeld. Jy sken enigiets vat. Nou gespel die golf, dis nie 'n sonde nie, maar as dit jou geestelike lewe terughou, as dit in plek van jou geestelike lewe kom, dan sit jy met 'n probleem. Dan sê jy, weet ja. jy wat, dan nou gaan my golf speel ook los. Dis reg, ja. Ek meen hy het self sy geleerdheid gelos ja. as dit in die pad gestaan het van die verkondiging van die kruis. Ja, die ding is, ehm um, wanneer jy die pad by die Here begin stap, is alles nie vir jou 'n probleem nie. First hmm. dan het ek sê maar soos jy groei in die hmm. Here, dan begin die Here met jou praat dieper en dieper in jou lewe. En ja, dan soeie... begin daar die dieper goed eintlik in jou lewe afval hmm. as wat aan die begin was. Soos jy sê ek wil jy's eers 'n kind. Ja, net by 'n baba se uitdammiesuig is dit oulik. Ja. Maar as hy ek as 'n graad 1 kind met 'n damme skool toe gaan. Dis reg. Ja. Dan gaan hulle sê hierdie kant het 'n geweldige afwyking. Ja. So dan gaan daar probleme wees. Dan is dit nie meer so oulik nie. Dis reg, ja. Sê so, ja, dit is 'n geweldige groep, maar sês in die Here, jy moet net stap vir stap saam met die Here gaan. Kry ja, vrede in jou hart, geduldig, praat met die Here, lees die woord, kyk wat praat met jou, deel daarmee. Ek bedoel, dis hoekom die woord vir ons sê dat die beproeving van jou geloof, dis in Jakobus, ja. werk lytsaamheid. Dis reg. Want die al. grootste geheim, ek het eendag 'n ek het oor 'n grafie van van Weegelshoe se deur luister. Ehm um, hy sê die grootste geheim in die evangelie vir almal wat in die bediening staan is om lutsam te wees. Dis reg ja. En ek meen hy het dit nou gesê maar dit staan reg hierdie woord vir ja. Here. Ehm um, ons moet geduldig wees en eh uh, soos wat jy groei, jy moet jouself 'n kans gee om te kan groei. Dis reg ja. Want die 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 anderster sorry anderster raak jy so moenie sondig nie dat jy nie anderster aan ander goed kan dink as sonde nie. Ja, en die ding is mense moet ook onthou dit gaan nie altyd oor sonde nie. Ja. Ehm dis 'n groot saak. Dis die, um, die groot saak. Kom ons sê byvoorbeeld iemand is verslaaf aan pornografie. Ja. Dit is 'n daadwerklike sonde probleem in jou lewe wat jy moet uitsort. Ja, ja, jy is uiterlikie sien hom jy weet dit is daar. Maar jy kry baie keer 'n hartstoestand. Ja. Soos byvoorbeeld vrees. Ja. Yes, vrees is seker 'n groot saak. Um, en dit is verdoesel, jy sien hom nie. Hmm. Maar daai persoon lewe daarin en nou is eintlik baie vrugte van vrees. Dis reg ja. Wat jy nie aanvanklik sal sien as vrees nie. Ja. Kom ons sê byvoorbeeld 'n ouer wat vrees oor hulle kinders. Daai ouer sal daai kinders begin beheer. Daar's daar's 'n verskil om gedissiplineerd te wees, om beskermend te wees en om te beheer deur middel van vrees. Daar's 'n ja. groot verskil. Nou, ehm um, dis baie keer ook dit moeilik om in woorde oortoetsit, ja. maar as jy dit kan verstaan en dis wat my vrou sê, as jy by die Here kan uitkom en dan weet jy wat die Here lei jou om op skrifgedeeltes af te kom. Ja. Soos wat jy die woord het, dis hoekom mens moenie lax wees om nie die woord te lees nie, want niemand ken die woordte, ek meen in my tydperk wat ons die Here dien, ek en my vrou, jy lees baie skrifte en ons maak dit sin en dink jy gaan dit nooit vergeet nie. 'n Paar maande of volgende week het jy dit heeltemal weer vergeet. Desdrag, ja. Dis hoekom jy moet dit oor en oor lees dat die Heilige Gees jou kan herinner aan die woord. Ja, en die ding is jy sal byvoorbeeld 'n hoofstuk lees en As jy dit oor 'n week weer lees dan staan daar iets vir jou uit. Hmm. En dan besef jy, Here, maar dit is my probleem. Hoe oorwin ek, ja, ek so hoe dit? Hoe sorteer ek ja, dit? Ja, wanneer dange wat die Here met jou wil deel. deel. Dis reg. Ja, ek bedoel as, as die Here nie nou oor vrees wil deel nie, gaan jy nie dieselfde vrees die skrif van die vrees raak sien nie. Ja, of dit gaan nie vir jou so belangrik wees rag, nie. Dis reg, maar as as die Here daadwerklik met jou in daai saak deel, gaan dit vir jou uitstaan hmm. en jy gaan weet, Here, maar dit is my antwoord. En maar dis waar jy het nie moet ignoreer. Dis reg, ja. Dis waar jy moet sê, Here, dit is my saak. Asseblief werk met my in hierdie saak. En elke keer as jy dit voor die Here bring, jy gaan val, jy gaan struikel. Dis 'n groei proses. Die oomblik as jy besef wat jou probleem ja. is, dan is dit die saad in jou hart. Dis reg, ja. Daai saad moet sterf. Die woord van die Here moet dit laat sterf en laat dit groei in verlossing. Ja. So die ou mens moet sterf sodat die nuwe as die ou mens nie sterf nie kan die nuwe mens nie opstaan nie. Ja. En die woord sê ook ons moet waak en bid. Ehm um, nou kom ons sê jy, jy het oor 'n saak nou gebid en dit voor die Here gebring. Hmm. En jy kry aanslag deur daardie dag. Hmm. Dan al praat jy aan jou gedagtes met die Here en sê Here, ek sit nou weer met hierdie probleem. Ehm um, verlos my asseblief. Hmm. So ek ek praat aanhoudend met die Here. Ek kom aanhoudend voor die Here hmm. met hierdie saak. Dis nie once off en is klaar en nou het ek my saak uitgesorteer nie. Nee. So jy ek gaan Nee, klap. Mien dis kom die Here Jesus so sê dis elke dag krys. Dis a a elke krys. Ja, jy moet elke dag jou kruis opneem. Here, tot ek verlossing kry van hierdie saak, moet ek dit voor U bring. Ja, en baie keer, um, ons moet net een ding verstaan. Daar sekerre dinge in jou lewe, jy moet sekere geestelike groei kan toon en kan deurgaan voordat die Here met sekere dinge in jou lewe gaan deel. Ja. Want mens is nie, kom ons raak eerlik hier, is dit volwasse om sekere dinge uh, in die oë te staan nie. Die Here sê vir ja. Israel voor hulle Kanaan ingetrek het. Hy sê daar sewe nasies, groter en sterker as jy. Die Here het gesê daai nasies is die, die Here is nie die Here is nie onredelik nie. Hy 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 ontken nie die saak nie. Hy sê in die vlees is hulle groter en sterker as julle. Maar julle moenie hy, hy praat nogal van die ongediurtes. Ja. En nou kom ons weer by die offers uit want alles wat ons praat is 'n simbool van die offers hoe jy jou ou natuur hierdie dierlike natuur moet offer en hy sê jy moenie die ongediertes in een slag probeer uitdryf nie ja. want hulle gaan die oorhand oor julle kry jy moet dit so langsamer hand doen ja. so daar kom weer die geduld in daar is kom raar. weer die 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 eh uh, uh, leitsaamheid in ja so daai ongediertes en nou dis natuurlik 'n simbool ook van jou geaardhede wat in jou gekweek is van klein savaiën gebore ja. is. So moenie probeer en ek onthou toe ek tot bekeering gekom het. Ek was baie ywerig en ek wou hierdie mens doodslaan. <laughs> ek was in 'n toestand. Ek het al ek, ek het al so 'n een ge, of twee geleentjies in my Bybel in die kerk se muur gegooi uit frustrasie omdat ek nie hierdie mens en hierdie sonde kon oorwin nie. Ja. En die Here moes 'n pad stap in menslikheid wat verwyster. Dan ja. sê hulle ja, jy moenie jy moenie sê so hartwees op jouself nie en dan skel hulle sommer uit mekaar uit en sê jy ja. weet nie waarof jy praat nie. So dit is 'n langsame rand proses en ja. uh, gin jouself, maar moenie laks wees nie. Ja, jy moenie moedeloos raak nie. Ek meen hy sê moenie aan die wêreld gelyk vormig wees nie. Maak nie leede dood op die aarde. So waar jy in jou daaglikse lewe kan sorteer jou saak uit. Dis reg ja. Verstaan jy as jy as jy nie nodig het byvoorbeeld om by sekere plekke te wees nie, moenie soheen toe gaan nie. Want die verleiding van die sonde is daar. Ja. En dit is wat hy sê maak dood die lede op die aarde. Maar daar's sekere dinge jy hy hy hy, hy dit dis 'n gewortelde aardheid in jou. Dis reg ja. Ja, en die dinge so ek um, mens moet ook besef dat wanneer jy hierdie saak met die Here uitsorteer en jy voel nou net jof Here ek het nou oorwinning ek kan nou vriendelik wees ek kan nou bedagsaam wees Nee dan nog sodra iets gebeur wat hierdie hart weer openbaar en dan besef jy Here maak is nog nie verlos nie. Ek was dalk weer om vriendelik of ek het dalk weer iemand sleg verhandel of wat ook al. En dit is die saak dat die Here gaan dit bly openbaar. Ja, Dis die vuur. Dit kom en dit maak skoon. Want hy sê allerhande beproewings ja. sodat julle beproefheid wat kosbaarder is as goud ja. deur vuur gelouter word. Dis reg ja. So daai vuur is die <laughs> heeltyd in jou lewe en dit dit kom die heeltyd dat dit moet openbaar. En al daai proe word omdat net beproeving is deel van die lydsaamheidspad. Ja. Dis om jouself te kom offer vir Here. Nou die probleem is mense raak moedeloos en dit is wanneer mense vir koud terugval en ja. dit is wanneer vreemde leerstellings begin kom of bytydval iemandal terug of ander is dalk te skaam om terug te val. Weesra. En dan hang hy eerder 'n vleeslike leerstelling in. Okay. Ja. Kom ons doen dan 'n wettiese insetting van 'n loof het te fees of kom ja. ons gebruik die pre-show wat in elk geval nie aan aanvanklike Joodse tradisies nie maar oorlewering na die vernietiging van Jerusalem ensewoons ek het 'n boodskap oor die hoofbedekking gedoen op my YouTube gaan kyk het gerus ek praat daaielik daaroor so dan dan begin 'n mens maklik na uiterlike dinge te gaan ja. en na beraaders en ek gee my tiende om verlos te word en jy kan dit nie doen nie die woord van die Here praat van as ons kyk na die Versondsdagfees. Ehm um, ons praat oor al die feeste, ons mm -hmm. haal net eienskappe uit sodat ons kan verstaan waar gaan nou die Versondsdagfees. Dit is die sesde fees. Nou dit was die Paitberg geweest wat die Hoëpriester een keer 'n jaar in die allerheiligste gegaan het om verzoening te doen vir die volk. Nou die Here sê die Versondsdagfees het een baie sterk eienskap en kenmerk. En dit gaan oor vernedering. Die Here sê as jy jou nie verootmoedig nie. Dit sê hy nou in Levitikus 23 vanaf vers 26, nou praat hy daarvan ook in vers 27 en vers 29. Hy sê die persoon wat om nie verootmoedig nie, ja. wat om nie verneder nie, moet onder die volk uitgeroei word. Ja. Nou dit was 'n fisiese wet. Hulle moes dit in die letter toegepas het. Nou, nou kom die Here Jesus en hy praat van die vernedering in die verborgene, in die hart, in die, die a... hartskamers, daar waar jy moet God besig raak. So nou ja. hoef jy nie meer op sak en aas te gaan en klere aan te trek en jou klere te skeer en soos 'n houbou te lyk like en ek weet nie wat alles nie. So nou het jy nie nodig om 'n uiterlike ding ja. te doen nie. Ja, en die, en die gret dinge so ek wat wat ek ook nou so aan dink. Ehm um, baie mense sal vir jou sê dit fulefaktie die, die pavon vasbit. Ja. Nou die Here het my nogal 'n groot saak met hierdie ding geleer want ons moet verstaan ons lewe in 'n geloofsaak. Mm. Né? Nee? Ek bedoel ons het geloof in die Here. Yeah. Dit is al wat ons het. Hmm. So wat wil jy ervaar? Ja. Yeah. Nou, as jy dit op met jouself kan uitlaar en hmm. met jouself kan uitsorteer, dan besef jy Here, maar wat wil ek voel? Mm. Hoe kom voel dit vir my ek teenoor 'n bit in 'n plafon vas? Want weet jy wat, dit gaan nader aan terselfbejammering. Hmm. En dit gaan oor allerhande goed en die Here moet nou so jammer wees vir jou. <laughs> maar dit gaan oor Here, ek het geloof in U en in die woord. Hmm. en ek kan hierdie mens na U te bring hmm. en ek kan hom vir U kom offer. Dit is dit is wat die skrif wat uit verband in Hebreë geskryf ge, word wat die woord van die Here sê hy wat na hy wat na God kom met glo dat God is en hy se beloning van die wat hom soek. Dis reg. Nou jy moet glo dat God is en dat hy jou beloon ja. vir die gebed in jou binnekamer in verlossing. Nou soek mense geld en materiële welvaart ja. en goed. So jy moet deurbreek in geloof en weet terwyl jy bid, hoor God jou. Ja. Want die woord van die Here sê God hoor jou. Ja. Of jy dit voel of jy dit nie voel Desraag, nie. Ja. Want dit is die emosies waar jy teen vasbid. Ja, en dit is nou ook die die ander saak wat in 'n mens se lewe is. Sy problems is vol emosies. Ehm um, vol selfbejammering en jy kry jouself na ander vrees en jammer. Maar dit is wat jy sê, as jy as jy weet dat die woord sê die Here hoor jou. Ja, dit. So? Ja, want die dinge is, is selfs jou emosies, dis deel van die offer. Selfs ja. dit moet gesuiwer word. So jy moet uit vleeslike emosies in geestelike kan ek sê emosies, ja. want dit want dit is eintlik geestelike ervarings jy met in hy geloof deurbreek, ja. want selfs jou emosies moet gesuiwer word dat jy nie afhanklik is van vleeslike emosies hier op die aarde nie. Dis reg. So, ehm um, Dankie ons kan maar op hierdie punt eers afsluit en dan gaan ons es... Ja, dan kan ons weer na ons volgende program aangaan. Daar sê ek. Mag hier die, die ryklik ee like sien. Amen.